Goeiedag vriende, ek hoop het gaan met jou baie baie goed vandag en dat jullie tot een of ander mate tans kan floreer in je verhouding met Christus. Al is het net dat jy sy vreugde tot een sterk mate kan ervaren in jou hart en weet dat die vooruitzichte vir enige kind van God baie baie goed lyk in die groter prentjie en orals waar het saak maak. So met God is jy in goeie hande. Ek bid dat God wat aan ons een toekomstverwachting gee, deur die geloof jylle levens met blydskap en vrede sal vul. Ja, mag jylle levens tot oorlopens toe, vol verwachting word, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Amen. Nou, jy wonder al na aanleiding van die naam van hierdie kort boodskap, wat het Bitcoin nou eindelijk met geloof te doen? Ek wil sommer van die begin af sê, dat dit is net een principe ding. Die boodskap gaan nie oor Bitcoin nie, en ek maak ook geen uitlatings of standpunte wat vir of teen Bitcoin en daai goed soos cryptocurrencies gaan wees nie. Dit is elke ou se persoonlike besluit. Maar vir julle wat ken van, sal weet dat dit gaan baie op en af, soos 'n wipplank. Nou, ek hoop wel nie jou geloof en waagmoedspiere lyk ook so op en af nie, maar dat jy in jou geestelike lewe, foute en al, net sal aanhou klim na waar God jou heen roep. So, in die lewe kom soveel dinge daarop neer dat laar risiko, laar resultate behoort te lewer. En hoër risiko dinge wat jy aanpak, het die vermoë om hoër resultate te lewer as het uitwerk. Dit is eenvoudig. Anders sou almal net deeltyd maklik floreer as almal groot resultate kon kry met niks of met minimum risiko. Nie waar nie. So byvoorbeeld Bitcoin en cryptocurrencies het die vermoë om jou vinnig ryk of vinnig platsak te kan maak afhangende van wat se kant hoe hy swaai natuurlik. Nou, tot die mate vergelyk die prinsiep dat hoe hoër jou risiko van enig soort dobbel, hoe skraler is die kans vir wen, maar mits jy sou wen, wen jy soveel meer as wat jy sou as jy mos nou veilig gespeel het. Soos om te bet op die perd wat allemaal dink gaan laaste kom, maar dan wen hy en dan kry jy 1000 keer meer terug as wat jy ingesit het. Nou, ek sê net weer dat hierdie stories bloot illustrasie is, ek wil nou nie op my gewete hê as jylle hierna gaan al jou geld op die swak perd sit en het verloor nie, bly asjeblief eerder weg daarvan af. Maar kom ons kom nou by geloof. En kyk, om sommer nou al hier in die middel van die story dit tot 'n mate toe vir jou op te som. Met jou geldsake kan en waarskynlik moet jy dit veilig speel en nie veel foute maak. Ons kan dit altyd bekostig om te veel foute te maak. So ver dit van jou afhang. Maar met jou geestelike lewe kan ek en jy nie bekostig om veilig te speel nie. Daar is te veel op die spel. Daar is te veel wat God vir en deur ons wil doen, wat hy rondom ons wil doen. Ons moet soms, eindelijk nie soms, eindelijk gereeld, waghalsig wees, maar vir God. En eindelijk meer so saam met God. Ek skets vir jou scenario. En dis nou ook nie om enige mense te laat skuldig of minderwaardig voel nie. God is ewe lief vir al sy kinders en hy het nie favorites nie onthou. Maar die scenario gaan so. Jy het Christen 1, gaan kerk toe, bid so 3 tot 5 keer 'n week, vir so 3 tot 5 minute op 'n slag, het 'n mooi hart, dink hy weet hoe om die Here se stem te hoor, en gee nie veel aandag aan nie. Hy vat die rustiger benadering as dit kom by hoe die Gees ons lei, want hy is bang om verkeerd te wees of om verkeerde besluite te maak. Nou, kap maar aan en doen die regte ding, bereik af en toe ook 'n mens of twee. Hy stel 'n redelike goeie voorbeeld. Want jy vir Christen 2, doen alles dieselfde as Christen 1, maar hy neem die besluit om 'n bietjie meer tyd saam met God deur te bring. Tesame met meer tyd, vat Christen 2 meer kanse om God se stem te hoor en intentioneel uit te reik na ongelowiges toe of mense wat hy voel God op sy hart plaas. En ook as hy dink hy hoor iets of kry 'n goddelike gedagte of visie, dan toets hy dit en dan hoop hy nou vir die beste. Hy is waagmoedig genoeg om dit te doen. Dit kom ook uit die regte hart uit. So, ook Christen 2 se gebede is 'n bietjie meer waaghalsig. Die gebede is daagliks van Here, ek lê my lewe weer vir oggend by u voete neer en ek vra dat u met my, my gedagtes en my lewe sal maak net wat u wil. Ek is in diens vir u, maak my bewus van dinge wat u wil hê ek moet sien, maak die regte deure oop, maak die regte deure toe, verkeerde deure toe. Gebruik my soos u goeddink en help my om 'n blessing te wees vir soveel as moontlik mense. Die liefde van God vir en teenoor Christen 1 en 2 is presies dieselfde. En God is trots op elke persoon wat kies om 'n pad met hom te stap. Onthou, God het nie favorites nie. Maar my vraag aan jou is, as Matteus 6 vers 10 sê, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Nou wees beveel om God se hande en voete te wees hier op aarde, sodat sy koninkryk kan kom. Dit is ons. Ons is beveel om sy hande en voete te wees. Ons is sy kinders. So in terme van Christen 1 en 2, wat dink julle sal
God eenvoudig, jy weet, wie denk jy sal God eenvoudig meer kan gebruik daarvoor om sy koninkryk te bou, as ons sy hande en voete moet wees? Die een wat nice en selfs 'n great mens is, maar baie veilig speel en nie veel waag nie. Of die een wat doelgerig is, die een wat Godgerig is en wat God vra om hom of haar te gebruik. Die een wat bereid is om wagmoedig te wees, vir die Here natuurlik, met die hoop dat daar iets goed sal uitkom. Mens weet ons nooit verseker nie, maar in jou gees, in jou hart, iewers daar weet jy, baie keer wat jy moet doen, en dan is dit nou die vraag, gaan jy dit doen of nie? Die een wat wegbly van verkeerde goed af, die een wat weet, hulle kan nie onnodig gewig saamdra nie, daar is 'n wyse persoon. Nou, ek wil jou vraag, kom ons maak vandag 'n besluit om eerder gehoorsaam te probeer wees, en het dalk soms verkeerd te kry, as om bang te wees om nie reg te wees nie, maar dan net doodstil te sit en eintlik nêrens te beweeg nie. Die beloofde land is daar vir mense wat bereid is om oor te gaan of in te gaan, wanneer ander sê dit is nie moontlik nie. Wie nie waag nie? Kom ons stel dit so, wie nie soms waag nie, kan nie altyd wen nie. Ek spreek vandag God se rykste seën oor jou. Mag jy vandag sy nabyheid ervaar, mag jy die week meer en meer en meer mense aanraak as wat jy in 'n baie lang tyd gedoen het, mag jy effektief wees. En mag alles wat jou hande aanraak, voorspoedig wees. Spreek lewe oral waar jy gaan. Jy is 'n blessing. Onthou dit asseblief. En mag die kanse wat jy vir die koninkryk waag, jou aangenaam verbaas. Skakel asseblief weer Sondag in, dan gaan ons bietjie dieper. Dieper in God se liefde, en ons gaan bietjie hoor dieper verder saam met God. Totsiens.